Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en welkom hier so weer by ons oordenkingtyd saam. Ons is so bly jy is hier so saam met ons vandag. En ons is besig om te kyk na wat het Jesus kom doen hier op aarde. Nou, ons is in December maand en dis 'n tyd wanneer ons gewone Kersfees vier, die koms van Jesus Christus. Maar ek dink agter dit is daar soveel groter en dieper redes hoekom Jesus gekom het. En vandag gaan ons kyk na een in Johannes 6 vanaf vers 51. Hy sê die volgende, hy sê, ek is die brood wat lewe gee, wat uit die hemel gekom het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy vir altyd lewe. En die brood wat ek beskikbaar sal stel, is my liggaam. Ek doen dit ter wille daarvan dat die wêreld kan lewe. So hierso sien ons dat Jesus ons vandag kom leer, dat hy gekom het ook om vir my en jou die ewige lewe te gee. Nie net lewe op aarde nie, nie net liefde nie, nie net genade nie, nie net vergifnis nie, maar hy het gekom sodat ek en jy die ewige lewe mag ontvang deur hom. Jy sien, die ewige lewe kan ons nie op enige ander manier ontvang as deur Jesus self nie. So, hier is die ding natuurlik vandag wat ek jou wil vra, is hoe gaan het met jou en Jesus? Jy sien, as jy die ewige lewe wil wees en as jy die ewige lewe wil ontvang, dit kom alleenlik net deur hom en in verhouding met hom. So, dis wat Jesus kom doen het, want hy wil ook hê dat ons vir altyd saam met hom moet wees. Ek meen, dis sy hart, is dat ons as sy mense, as sy kinders, vir altyd in ewigheid saam met hom sal wees. So hy het gekom af waar toe spesifiek om dit vir ons te gee. Daai brood van die ewige lewe. En hier is die vraag dan natuurlik, is jy besig om van daai brood te eet? Is jy besig om deel te hê sodat jy ook die ewige lewe kan ontvang? Jesus kom offer dit vir jou vandag. Die vraag natuurlik is, gaan jy dit aanvaar? Gaan jy dit vat? En kom ons bid nou ook hierdie vandag saam. Here, so baie dankie dat ons kan kom en kan weet, Here, dat U het af aarde toe gekom vir ons die ewige lewe te kan gee. Here, dankie net vir daai groot voorreg en geskenk van die ewige lewe. Here, dat U vir altyd saam met ons wil wees. En Here, dat U dit beskikbaar stel vir elkeen van ons. En Vader, ek bid dat elkeen van ons dit ook sal besef en dan ook van hierdie ewige ewigheid sal ervaar nou op aarde. Here, en ook kan weet dat as ons deel het aan U, het ons ook deel aan ewigheid. Here, dankie so baie net daarvoor. Dankie dat ons kan weet ons 'n toekoms saam met U het en dat die dood nie ons einde sal wees nie, maar dat dit die begin sal wees van ewigheid saam met U. Here, dankie daarvoor en ons bid dit vandag in Jesus naam alleen. Amen. En amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het vandag. Mag jy 'n lekker dag geniet. Goed gaan.